Groot tennis het morgen gebeur en dat ek die begin van die Franse oop op Roland Garros. Ek rol my erre al lekker. My gaste vanoggend op Lekker Sport om meer daar te gesels, John-Laffnie, DeJager en ook Benjamin Jansen van Rensburg. Manne, baie welkom en dankie vir julle tyd. Yes, lekker om hier te wees, dankie Martin. Waardeer dit. Ons gaan natuurlik oor julle praat, maar ook natuurlik oor die Franse oop wat morgen begin. Kom ek begin som by jou, JL. Kry ek jou JL nou? Ja, JL is reg. Dis reg. Jy het maar al hierdie bane self ook al gespeel. Ja, dis een speciale toernooi vir my in 95, as ek my tweede Grand Slam finaal gespeel in die gemengde. So is altyd lekker om Roland Garros toe te gaan. Fantastische Grand Slam en obviously enigste kleibaan. Daar is ons 5 of 6 toernooi wat nou gespeel is op die klei en hier is nou die ultimate. Allemaal wil weet of Rafa Nadal nog een gaan wen. Hy het obviously bietjie gesukkel na sy beserings en alles, maar ek dink op hierdie stadium gaan het baie moeilik wees om Novak Djokovic te wen. Hy is net op 'n ander level op die oomblik. En ons het Sondag gesien toe hy teen Roger Federer gespeel het. Dis ongelooflik as jy ou soos Roger Federer sien teen iemand speel en jy kan in sy gesig sien en sy body language sien dat nie paniek nie, maar hy weet as hy nie op sy hoogste level speel nie, dit gaan hy hierdie ou nie wen nie. En dis een ding wat Novak is just a step above them at the moment.